Hi, goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons vierde kwartaal en ons kyk hierdie kwartaal na die dood om te sterf en ons lewenshoop. En ons is hierdie week besig om te kyk na les 4, die Ou Testamentiese hoop. En ons les vir vandag vir donderdag 20 Oktober is, baie van die wat in die stof van die aarde slaap. Ons geheetekstvers vir hierdie week kry ons in Hebreërs 11 vers 17 en 19. Dit lees soos volg. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isaac geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige gebore geoffer. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Hebreërs 11 vers 17 en 19. Ek lees weer. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isaac geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige gebore geoffer. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Hebreërs 11 vers 17 en vers 19. Hi, weer eens goeiemôre en baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by donderdag 20 Oktober en ons het weer vir leraar EJ Torlaag om saam met ons die les te bespreek. Leraar, baie welkom en baie dankie. Baie dankie weer eens vir my hier te kan hê en dat dankie dat ek kan kom deel en ek glo dit is 'n geseënde tyd vir ons almal vandag weer eens. Amen, baie baie dankie leraar. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, nog 'n nagrus waarin U ons behoed en bewaar en beskerm het en nog 'n dag waar ons die voorreg het om meer van U te leer, om meer van U te vertel. Heer, skryf asseblief vandag se les op ons harte sodat ons dit saam met ons kan dra en met ander kan deel in Jesus se naam. Amen. Amen. As hy leraar, soos ek gesê het, ons is by donderdag 20 Oktober en die opskrif is baie van die wat in die stof van die aarde slaap. En ons eerste vraag wat ons kry, so vra hulle ons om kyk na Daniël 12. Want hulle vra ons moet die hele hoofstuk lees en hulle vra watter opstandingshoop word hier in die skrifte van hierdie groot profeet gevind. Nou kom ek lees vir ons Daniël hoofstuk 12. En dit is nie so lank nie, is maar 13 versies, so ek gaan dit lees, dit sê. En in die tyd sal Michael, die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan, optree, en dit sal 'n tyd van benoudheid wees, soos daar nie gewees het van het 'n volk bestaan het, tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe en sommige tot die groot smaadheid vir ewig afgryslik. En die verstandiges sal glinster soos die glans van die uitspansel en die wat baie tot regverdigheid gelei het, soos die sterre vir ewig en altoos. En jy, Daniël, hou die woorde geheim en verseël die boek tot die tyd van die einde toe. Baie sal het deursoek en die kennis sal vermeerder. En ek, Daniël, het gesien en kyk, daar het twee ander gestaan, die een diskant op die wal van die rivier en die ander oorkant op die wal van die rivier, en een het aan die man met die linne bekleed, wat bo oor die water van die rivier was gesê, hoe lank sal die einde van die wonderbaarlike dinge uitbly? Toe hoor ek die man met linne bekleed, wat bo oor die water van die rivier was, hy het sy regterhand en sy linkerhand na die hemel opgehef en gesweer by die ewige lewende, 'n tyd, tye en 'n halwe tyd, en as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi het, sal al hierdie dinge vervul word. En ek het dit gehoor, maar nie verstaan nie, daarom het ek gesê, my Heer, wat is die uiteinde van hierdie dinge? En hy het gesê, ga nie in Daniël, want die woorde bly verborge en verseël tot die tyd van die einde toe. Baie sal gereinig en gesuiwer en gelouter word, maar die goddelose sal goddeloos handel, en geen een van die goddelose mense sal verstaan nie, maar die verstandige sal verstaan. En van die tyd af, dat die voortdurende offer afgeskaf het en die ontsettende gruwel opgerig word, sal 1290 dae verloop. Wel gelukzalig is hy wat bly verwag en 1335 dae bereik en jy gaan heen na die einde en jy sal rus en weer opstaan tot jou bestemming aan die einde van die dag. So ek dink die klem val hierso op vers 13 leraar en vers 2. Vers 2 weer eens wat sê, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak, sommige tot ewige lewe en sommige tot groot smaadheid vir ewig afgryslik. En natuurlik vers 3 ook, wat praat vir die toestand van die wat ontwaak vir ewige lewe, sê, en die verstandige sal glinster soos die glans van die uitspansel, en die wat tot baie regverdigheid lei,
soos die sterf ewig vir ewig en altoos. So leraar, wat sou opstandingshoop word hier in die skrifte van hierdie groot profeet gevind? Wel, soos ek genoem het in vers 13, is het baie mooi. Ek wens baie keer, ons kan so duidelijkheid, ek neem aan, ons kan eintlik so duidelijkheid kry, soos wat Daniel gekry het van Godse woord self af, om te sê, en jy gaan hier na die einde, en jy sal rus, wat nou weer, soos jy genoem het, klem het op die eerste dood, die slaap, en weer opstaan tot jou bestemming aan die einde van die dag. Wat se gemoed moet het wees vir iemand om te sê, om die woord van God regheid vir jou te kry, en vir jou te sê, luister, jy gaan doodgaan, jy gaan die eerste dood proef, maar jy gaan net rus, jy gaan die slaap ervaar, en dan gaan jy opgewek word. En met dit, as jy daai context vat, en jy gaan terug na die rest van die hoofstuk, om te sien van die belofte van die wat wel opgewek word in Christus. Hulle sal glanster, en al die beloftes wat hulle gegee word, en belonings wat hulle gegee word, is net ietsie om, ek dink, op die einde van die dag, vir Daniel om hierdie woorde te hoor, was, hy het moeilikhede en gehad in sy leven, en hy dinge gekry wat van God, soos hierdie profetiese openbaring, wat hy nie self verstaan het nie, maar God het vir hom gesê, moenie bekommer nie, jy gaan rus, en jou opstanding is geboek, as ons dit so kan stel, en dit is wat ietsie wat ons as Christen ook moet ervaar, is dat die vrede wat ons moet ervaar om te weet, ek het moeilikhede gehad in my leven, maar as ek wel die eerste slaap of die eerste dood ervaar, het beteken nie dis die einde nie. Daar is 'n opstandingsdag wat wag vir my, daar is 'n kroon wat wag vir my, ek gaan glinster soos die sterre wanneer God my uit die graf uit gaan opwek. Amen. Amen, leraar, ek was een keer by begrafnis gewees van 'n jong man, vir wie ek baie lief was, ons was baie na mekaar gewees, JP de Pre, en is leraar Geldenhuis se kleinseun gewees, en hy het gesterf aan kanker, en ek het nog nooit in my leven een begrafnis ervaar, wat soveel vrede gehad het nie, want allemaal wat JP geken het, het geweet verseker, hy sal opgewek word in die laaste dag, hy sal die ewige lewe beerwe, en die vrede wat daarmee gepaard gegaan het, ek wil graag met ons deel hierdie groot stryd, bladsy 637, waar hierdie aanhaling wat ons hier gegee word, dit sê, grafte word geopen, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe, en sommige tot groot smaad het verewig afgryslik, Daniel 12 vers 2. Almal wat in geloof in die derde Engelse boodskap gesterf het, kom verheerlik voort uit die graf, om Gods verbond van vrede te hoor, met diegene wat sy wet onderhou het, ook hulle wat om deursteek het, Openbaring 1 vers 7, diegene wat Christus bespot en uitgeskeld en in sy doodsangs en die vernaamste teestanders van sy waarheid en sy volk word opgewek, om hom in sy heerlikheid te sien en om die eer te aanskou waar die getrou is en gehoorsaam is ontvang. Dis nou die groot tyd by sy 637, en hier word spesifiek gepraat oor die wat om deursteek het, hulle gaan spesiaal opgewek word, gedurende die eerste opstanding, en dit is nou weer een bespreking vir 'n ander tyd, maar dit is een ding wat gewis is, die grafte gaan oopgaan. Ons moet net seker maak, dat ons deel het in die eerste opstanding, en nie die tweede opstanding nie. Wanneer ons opstaan, dan ons opstaan met nuwe liggame, dat ek, my boepens weg is, die grys hare weg is, hierdie tand weer terug is, my tanden nie so stikkend is nie, en ons allemaal gaan lyk soos wat God bedoel het ons moet lyk, en ons Jesus gaan sien kom op die wolke, wat 'n groot hoop om na uit te sien. Iets wat leraar graag wil noem, voor leraar van ons afsluitend gebed. Ja, nee, daai gedeelte soos jy gesê, dis dalk 'n bespreking vir 'n ander dag, maar is belangrik om te besef, dat daar eintlik drie opstandings is. Daar is die eerste opstanding, waar die geregtige sal opgewek word, die spesiale opstanding wat hier genoem word, vir dies wat spesifiek vir God moet sien in sy glorie, en dan ook die ere wat ons meeste van die kere die tweede opstanding noem, is na die 1000 jaar in die nuwe Jerusalem. So dit is belangrik om deel te wees en gefokus te wees om op die opstanding te wees waar God die geregtiges op sal opwek. Amen. So dat ons ook, soos jy genoem het met JP se begrafnis, om te weet waar en in wie ek gesterwe het. Amen, ja, leraar,
Ek dink, ek kan ons luisteraars, ons kijkers vraag, is daar van julle is wat belang stel om een bespreking te hou rondom hierdie Openbaring 1 vers 7, die opstanding van die wat Jesus deursteek het. As julle graag bietjie meer daaroor wil weet, miskien kan ons leraar Ize oortuig om een of ander tyd Zoom bespreking te hê, dat ons bietjie daarna kan kyk, dat ons het kan bespreek. Kom ek sê, as ek meer as 5 mense kan kry wat sê, ok, ek sal belang, ek gaan daar wees op my Zoom meeting, dan gaan ek het doen, ek het laatst soeetje gedoen, daar was dit een persoon op die Zoom meeting gewees, en ai, ek het regtig dink, daar gaan meer mense wees. So, as 5 of meer mense sê, ja, ons wil op die bespreking wees, ek dink, dan kan ons het hou. Laat ons weet, of u belang stel, en of u dan teenwoordig gaan wees vir die Zoom bespreking. Leraar, baie, baie dankie vir leraar, sy instaan en bijdra, het word daar oprecht waardeer. Sal leraar vir ons afsluit met gebed? Ja, natuurlijk, kom ons tyd ons oom. Die weer, ons het die groot begeerte, om wanneer ons tyd kom om te gaan rus, dat ons net die eerste rus sal ervaar. Dat ons ook in Christus sal sterf, en die troos en die vrede in ons harte kan hê. Dat wanneer ons oë weer sal oopmaak, sal ons U sien, wanneer U ons kom haal. Dankie dat ons die vertroue kan hê, dat wanneer ons se lewe lei, wat in harmonie en volgens U wil is vir ons, dat as ons in geloof lewe, sal U ons weer laat opstaan. Dankie vir die wonderbaarlike hoop, is my gebed in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Tot volgende week. Godsryke seën.